elkeen van die wat 'n voorreg om oggend weer in die huis van die Here kan wees. Amen. Oggend kom die dag iets op my op hierdie dag. Die Here die pad moes stap op na Golgotha toe. Geplunder, verneder, seer gemaak met die ou ruwe kruis op sy rug. Dis daar kom donker wolke oor hom gehang. Maar die eerste koortjie is vanoggend sing. Dis môre, môre my hart. Die Jesus neem daai donker wolke weg. Vanoggend wil ek sê, dis ingekom met daai kruis vanoggend. Los hom daar by die deur. Kyk wat die Here vanoggend vir jou wil doen. Luister wat die Here vanoggend vir jou gaan doen. En sien vanoggend wat die Here vir jou gaan doen. Kom ons staan, so ons bid en ons lekker saam. Ons Vader, en dankie vir ons voorreg wat ons het vanoggend om saam kan wees as u kinders. Here, staan in ons midde as eregaspel. Ons verwelkom u in ons midde. Dankie vir die liefde, dankie vir die wysheid en krag. Dankie vir elkeen wat jy uitgekoop en vanoggend jy kan wees. Here, bid dat die diens sal geseën wees, Here, die Heilige Gees sal werk. Pastoor beklaar, die woord vir ons wil bring, Here, ken die woorde van sy mond, en wat denke van sy hart. Here, ek bid dat alles daar behaaglik vir u sal wees, Here. Ek ook vir hom Freddy, en die musiekgroep wat sal lei om die sange, Here, die beweeg om die tang van die sang en gesang vir u. Ek sê al die lof na die Here, ek blyk om die kosbare bloed vir elkeen se gees, siel en liggaam, en ek hierdie vergader in Jesus kosbare naam, ons almal sê, amen. Kom ons sing lekker saam. Would that the soul we will need to see the Lord
Thank you. Thank you, victory over. Guide us to do the skill. Thank you, victory for a three over. And in our city, and follow us. Amen.
Amen.